Daardie middag het die area om die peperboom op sy heel mooiste vertoon. Hulle het op hierdie plek in die tuin besluit, omdat daar volop wilde sampioene daarop geskiet het. Dit het Isabella slak baie nostalgies gestem, want dit het haar in haar geboorteland in Frankrijk herinner, waar dit champignon genoem word. Christoffel Kriek was tevrede met enig iets wat Isabella slak gelukkig gemaakt het. Petra en Petros Padda was net so in hulle skik met hierdie reeling. Want in die tuinwereld was sampioene alom bekend as paddastoele. Een van die veeverhale wat paddas vir paddavissies vertel het, het juist oor paddastoele gegaan. In die verhaal is vertel dat die paddaprins eenmaal rustig op 'n paddastoel gesit en dit het, toe 'n jong meisie daar aankom. Sy was baie hartseer en het geloop en huil. Sy het nie eens die paddaprins op sy paddastoel raak gesien nie. Waarom huil jy? Wou die paddaprins besorg weet. Ek was ook 'n padda gewees. Op 'n dag het ek in die vlei gesit en sing oor hoe mooi die lewe is, toe daar 'n nare heks verbykom. Sy was 'n ongelukkige ou heks en het niks daarvan gehou dat ander gelukkig is nie. Toe sy sien hoe gelukkig ek is, het sy besluit dat sy my ook ongelukkig wil maak. Sy het haar vinger na my uitgesteek en in 'n paar onverstaanbare woorde geprewel. En toe ek weer sien, het sy my in 'n mens verander. Met hierdie woorde begin die meisie opnuut hardop huil. Is daar nie 'n manier waarop die toverspreek gebreek kan word nie? Daar is, maar die nare heks wou nie vir my sê wat moet ek doen nie. Sy het nou so hard gehuil, dat selfs die voels in die hoogste takke verskrik stil geword het. Die paddaprins het haar uit sy hart uit jammer gekry. Skielik het hy 'n briljante ingewing gekry. Hy het onthou van 'n mensema wat eenmaal vir haar kind 'n soortgelyke storie gelees het. Hy het haar naby in die tuin gesit. Hierdie storie was bietjie anders, want die mens het in 'n padda verander. Uiteindelik het 'n prinses die padda gesoen en toe het hy weer in 'n mens verander. Die paddaprins kan nog onthou dat hy destyds baie ontsteld was dat die mense ma vir haar kind so gruwelike storie gelees het. Volgens hom was daar niks beter as om juis 'n padda te wees nie. Die paddaprins het hierdie storie vir die meisie vertel. Miskien moet ek jou soen. Dalk sal jy dan ook weer 'n padda word. Dink jy so? Ons kan probeer. Hy het hard probeer om dapper te klink, maar die gedagte om 'n mens te soen, het hom vreeslik laat gril. Sy het afgebuk en hom nader gebring. Toe soen hulle. Niks. Daar het net mooi niks gebeur nie. Het het nie gewerk nie. Die paddaprins het die meisie baie jammer gekry, maar hy kon aan niks anders dink om te doen nie. Ek wil nie meer lewe nie. Voor die paddaprins kon keer, het die meisie 'n paddastoel gepluk en in haar mond gedruk. Elke padda weet om dit nie te doen nie, want baie paddastoele giftig is. Nee, moenie! Die paddaprins se verskrikte uitroep was te laat. Die meisie het begin ruk en op die grond neergeval. Net toe die paddaprins dink sy is dood, het daar skielik 'n helder lig geflits. Hy moes sy oë styf toeknyp om te keer dat het hom nie verblind nie. Toe sy oë weer oopmaak, was die meisie weg en daar het 'n pragtige padda in haar plek gesit. Die twee is toe getroud en het lank en gelukkig saamgeleef. En dis dan ook hoe dit gekom het dat ons vier vriende se dubbeltroue daardie middag onder die peperboom tussen die wilde sampioene plaasgevind het. Die troue was sommer 'n spoggerige affære en die insekte, paddas en voels en ander tuinbewoners het van heinde en verre gekom om dit by te woon. Het was nogal 'n moeilike storie om uit te werk waar elkeen moes sit, want party van die gaste het gedink dat die ander genooides deel van die spyskaart uitmaak. Die troue het amper op 'n ramp afgestuur toe van die vleermuis vir Robert Rysmuur wou eet. Gelukkig het Estian Wespe betyds gesien wat gebeur en die ding stopgesit. Hulle moes vir Robert Rysmuur suikerwater ingee om oor die skok te kom. Van die vleermuis was self glad nie gelukkig nie. Rysmure was 'n groot lekkernie vir hom en hy het gesukkel om te verstaan waarom daar rysmure by die troue was as hulle nie bedoel was om geëet te word nie. Dis eers nadat Estian Wespe gedreig het om hom herhaaldelik met sy skerp angel by te kom, dat hy uiteindelik vir Robert Rysmuur uitgelos het. Van die vleermuis het toe mor onderste bo aan 'n tak gaan hang met sy vlerke styf oor sy bors gevou. Hy wou seker maak almal weet
dat hy nie gelukkig was nie. Na die troue moes Gerda Geelvink vir Robert Reismier onder haar vlerk wegsteek en hom so by die onthaal uitsmokkel. Dit was vir allemaal duidelik dat Fanny Vler my steeds lus was vir Robert Reismier. Hy het net gewacht dat Estian Wespe sy rug draai voor hy sy kans sou waarneem. Intussen het Sian Skoenlapper by die troue opgedaag om Petros Parra se strooijonker te wees. Dit het het vir die tuinbewoners maklik gemaak om hom in die hande te kry, so dat hulle kon sê dat hulle jammer was. Toch het niemand kans gesien om het te doen nie. Almal was so skaam oor hulle gedrag die vorige dag, dat niemand die moed gehad het om met hom te gaan praat nie. Net Anika Vlinder het nie 'n keuse gehad nie. Dit was hulle plig om met mekaar te dans as strooi jonker en strooi meisie. Dit was 'n baie skaam Anika Vlinder wat Sian Skoenlapper se poot aanvaar, toe hy dit vir haar uithou om haar na die dansvloer toe te lei. Twee neefs van Christoffel Kriek het spesiaal gekom om musiek te maak en die twee het weggetrek in 'n meeslerende wals. Sian Skoenlapper het sy boonste vier pote om Anika Vlinder se lyf geslaan en haar effens nader aan hom getrek. Hulle het 'n vreeslike mooi paartjie gemaak met hulle groot vlerke wyd oop gesprei agter hulle en oral kon jy sien hoe die ander tuinbewoners hulle in bewondering aangaap. Blaar het jou met my te dans? Jy dink mos ek is 'n vrou. Nee, glad nie. Eintlik dink ek nie dat jy 'n vrou is nie. Die ander ook nie. Dit klink anders as gister se storie. Ons het gewonder hoe ons jou gaan opspoor om te sê dat ons jammer is. Ons voel allemaal baie sleg oor wat ons gesê het. Eintlik het ons geweet dat ons verkeerd is, maar het was moeilik om het te herken. As net een van ons braaf genoeg was om het te sê, so ons allemaal gister al herken het dat ons verkeerd was, toe kruip ons agter mekaar se lafhartigheid weg. Ek is regtig baie jammer. Ons allemaal is... Ek wens ek kon dit alles terugvat. Dit voel asof ek iets wat mooi was, stikkend gebreek het met my woorde. Ek moes nie sommer alles gesê het wat ek gedink het nie. As gister se woorde iets stikkend gebreek het, dan het vandag se woorde dit weer heel gemaak. Julle is vergewe. Ons verdien nie om so maklik vergewe te word nie. Ek kan sien dat jy regtig jammer is. Dankie daarvoor. Ek voel nou sommer baie beter. Gister het ek gedink, het maak die saak wat julle van my sê nie. Ek weet mos wie ek is. Weet, julle dink kan het toch nie verander nie. Toch voel ek beter nou dat ek weet dat julle nie soke verkeerde goed van my glo nie. Beteken dit, ons kan vriende wees? Eindelijk hou Anika Vlinder baie van hierdie mooie skoenlapper met sy pink en swart vlerke. Ek weet nie of dit so moeilik wees, hy. Hoekom nie? Wel, eindelijk wil ek hier met my meisie wees, sê ons skoenlapper bloos bloedrooi. Anika Vlinder bloos net so rooi. Ek dink ek sal daarvan hou, sê ons skoenlapper. Ek dink ek hou sommer baie daarvan. Skielik lyk die dag helderder vir die twee skoenlappers daar op die dansbaan. Die musiek is rustiger en die blomme is mooier. Die lug is skoner en die son is warmer. Dit is omdat daar weer vrede in die tuin is. Niemand is meer kwaad vir mekaar nie. Niemand se harte bloei meer trane oor hulle wange nie. En sommer 'n hele paar het iemand gekry met wie hulle lank en gelukkig kan saamlewe. Selfs al is daai iemand, maar net hulle self.